Goed, dan lees ons op 'n stadium dat hulle al die ouens bymekaar roep en dat hulle nou begin praat oor Eckhart wat verdwyn het, en julle weet hoe is dit, dan is daar maar oralste stories, en dan is daar mense wat die storie begin versprei dat Eckhart selfmoord gepleeg het. En dit is vir Greg baie, baie erg, want dit bring weer die spooke uit die verlede uit op. En nou besef ons waarna het hulle verwys daar aan die begin, toe hulle die risie gehad het, toe hy sy pa gesê het, jy moenie, jy kry ruggraat, jy moenie soos, en toe het hy mos stil gebly, en toe het sy ma die vertrek uitgeloop. En nou sien ons dat hy verwys het na sy broer John. Nou sy broer John was 'n ongelooflike talentvolle ou. Hy was ook soos Greg baie, baie slim, hoofseun van die skool, en hy was ook 'n adrenaline junkie. En op die oog af 'n ou wat gelyk het of hy alles het in die lewe, maar toe sê hy eendag het hy die gordyne diggetrek en 'n oordosis pille geneem en hy het selfmoord gepleeg. En wat erg is, is dat Greg sê daar vir ons dat by die begrafnis en selfs by die huis mag hy nie gehuil het oor Johnny, want sy pa het vir hom gesê, jy sal nie. Met ander woorde, ook 'n tipiese bewys van die onderwêreld van emosie. Sy emosies moes weggesteek geword het.